Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenkingtyd saam waar ons praat oor hoe ek en jy moet veg vir ons nuwe identiteit. Ons les 10 van die volgende tree 201 het ons 11 lesse en ons is by les 10 amper klaar met die kursus. Maar dit gaan oor daar's 'n daaglikse geveg wat ek en jy moet veg. Nou ek het al genoem, ons geveg is teen die duiwel, daar's 'n vyand, die duiwel hy loop rond soos 'n leeu. Ons geveg is teen die kultuur in hierdie wêreld, die liefde vir hierdie wêreld en die kulture wat ons verkeerd wil beïnvloed omdat hulle verblind is deur die bose. En dan ons derde vyand, jammer daarvoor, is die eie ek, die vlees, die begeerlikheid en die drange van die vlees, dat ons nie net kan toegee aan die vlees soos wat ons wil nie. Oor wat sê Jakobus, Jakobus 1:13 sê, wanneer iemand iets verkeerds wil doen, moet hy nie sê, God verlei my nie. Ons weet mos God kan nie verlei word om verkeerd te doen nie. En hy verlei ook niemand nie. Ons eie sondige begeertes beproef ons. Sleep ons saam en verlei ons. As ons sondige begeertes eers bevrug geraak het, is sonde die babietjie wat gebore word. En as hierdie babietjie kans kry om volwasse te word, gee dit geboorte aan die dood. 'N mooi verduideliking, nê? Alles begin by 'n begeerte, 'n drang, nê? Ons sondige begeertes. En as jy toegee aan hierdie begeertes, is dit sonde. En as sonde aanhou gebeur in jou lewe, bring dit die dood, nê? So 'n duidelike pad wat sonde stap. Maar hier's die beginsel. Ons het begeertes, ons het drange. Adam en Eva kyk vir die vrug en die skrif sê die begeerlikheid van die oë, nê? Die vrug was mooi geweest, nê? Dit was iets wat sy wou gehad het. En so gaan dit reg deur die Bybel. Sonde en ons begeerlikheid van die vlees is iets wat ons wil hê. En ons dink ons verdien dit en ons dink ons kan dit hanteer en ons dink dit gaan nooit uitkom nie. En ons gaan daarvoor want die vlees begeer dit. Die sondige natuur begeer dit. Nou, die Bybel is duidelik. Die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Hoekom? Want ek het hierdie vlees in my, wat het begeer. Maar dan sê hy, wie sal my en jou verlos van hierdie stryd, hierdie vlees waarin ons is? Jesus Christus. Mens, ek en jy kan nie net toegee aan ons vlees nie. Ons kan nie net doen wat ons wil nie. Mens, as ek net doen wat ek wil, ek, Andries, dit sal vieslik wees. En ek weet jy is dieselfde. As jy jou eie begeertes net volg elke dag en net doen wat jy wil, dit sal 'n gevloek en 'n geskel en 'n beklei en alles wees, want die eie ek wil net he, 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 he. Maar iewers stop het. Waar stop het? My nuwe identiteit in Christus. En dis wat ek vir jou wil bid en vir my wil bid, is dat Christus sterker sal wees as die begeertes. Dat Christus se koninkryk groter sal wees as my eie koninkryk. Ek begeer Jesus Christus. En laat hy sal eienaarskap neem in my lewe. En die voortou neem in my lewe. En sy wil en sy begeertes my begeertes word. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons het 'n vlees en Adam en Eva se sonde het hierdie begeerlikheid van die vlees net sterker gemaak. En jare en jare se lewe, my eie lewe van ek my begeertes, my drange en ek gee toe daaraan, dit maak dit net al hoe sterker en sterker. So wie sal my kan verlos daarvan? Dankie Jesus. Jesus, U maak ons sterk om nee te sê vir die vlees. U maak ons sterk om nee te sê vir die eie ek. U verlos ons van ons valse identiteit. Dankie daarvoor, Here. Maak ons sterk vandag, Here, om te leef vir U en U koninkryk. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie lieve vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Tuff.